Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Ons teksgedeelte vandag kom uit Johannes 1 van vers 1 tot 5. In die begin was die Woord daar en die Woord was by God en die Woord was self God. Hy was reeds in die begin by God en alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kort nie uithoof nie. Oor 'n week vier gelowiges weer die begin van Advent, die afwagting op die lig van die wêreld waarvan Johannes praat. Maar ek dink dis ook baie maklik om in hierdie tyd te vergeet van die ander kant van Advent. Nie net die soeke na lig nie, maar ook die ervaring van donkerte. Ek vermoed baie van ons kan vertel van sulke ervarings. Tye van diep twyfel of 'n moegheid wat ons lam lê. Tye wat als rondom en in ons donker voel. Soms is dit ons eie keuses of besluite wat ons daarin geneem het. In ander kere bevind ons onsself in 'n donker plek en diep in ons binnekant weet ons dat ons veronderstel is om daar te wees en te bly en te wag totdat ons moet sien wat ons moet sien of totdat ons moet leer wat ons moet leer. Ek glo daar in die donkerte ontmoet ons 'n ander God. 'n God wat op 'n besondere manier ons vashou en versorg. Op so 'n manier wat ons nie so seer altyd in die lig ervaar nie. En is dan soms lank daarna wat 'n mens dan terugkyk en besef dat God was ook daar toe ons donker gevoel het en dat hy ons nooit regtig verlaat het nie. Of soos die digter skryf, al gaan ek deur die vallei van doodskadu, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. Mag ons in hierdie tyd nie vergeet hoe dit voel in die donker nie, en vashou aan die troos dat God ons ook nie daar los nie.